Baie welkom vir die wat gewonder het. Ek wil net vir gewys het, hoe lyk dit elke Sondag vir my, maar ons gaan die Here saam aanbid. Halleluja. Ek is opgewonde, ons gesels vandag oor frustrasie, ek sien het oral, nie net as gevolg van die tyd waarin ons leef nie, maar ek sien oral die frustrasie op mense se lewens, ek sien het in hulle kinders se lewens, ek sien oral frustrasie. As jy nou in die kerk was, dan sou ek volgend vir jou gevra het,
Is daar enig iemand hier wat nog geen frustratie in sy lewe het nie? Laat ek net sien. En ek dink amper dit sou so goed gewees het soos wat ek dit vanoggend moes vra. Is daar enig iemand wat nog nie frustratie? Ek sien geen hande nie. Dit beteken ons allemaal het frustratie in ons levens. Ons allemaal, ons elke een kom op een plek wat dinge en omstandighede jou begin frustreer en ons gaan vandag uit die Bybel karakter of twee se lewe uit leer, wat het gebeur toe hulle frustreer was en wat het hulle gedoen en wat het op die einde die ander se lewens beïnvloed teen wie hulle gefrustreerd was en wat het met hulle lewe gebeur. Baie interessant. Maar voor ons daar kom wil ek vir ons 'n lied speel, die lied 10,000 Reasons, maar in Afrikaans die onbeskaam 10,000 Redes. Kom ons luister na die woorde. Halleluja, loof die Here.
In Engels, bless the Lord, praise the Lord, bless the Lord, O my soul. 10.000 redes van mijn hart om te sing. Ek dink, daar is baie meer as net 10.000 redes van mijn hart om te sing. Van ons hart om dankbaar te wees, ons sien met ons fysische oë net op baie negatieve dinge. Ons sien hoe negatief alles om ons is en ons lees hoeveel die siekte verspreid, die virus verspreid in ons. En ons lees net en ons sien net met ons oë hoe die economie en alles net uit mekaar uit wil val en alles in ons vleeslike lewens klink net verkeerd en voel net verkeerd. Maar ek weet, as ons net een oomblik bietjie moet stil word, sal daar baie meer as 10.000 redes wees, hoekom ons die Here kan loof. Nou ek het gedink, ek gaan nie vandag so lekker kyk na die preek, want dan weet jy nou hoe ek voel om nou hier te sit. Ek het gedink, ek gaan vir elke van ons lidmate te vra, om vir my een foto van hulle en hulle gesig te stuur van hulle gesigte, en dan plak ek het nou so hier op die banke, oorals waar ek dink julle sit, plak ek het nou so teen die banke, en dan het ek die mens tenminste gesigte om na te kyk. Maar, dis die realiteit, en in alle omstandighede, ook in hierdie omstandighede, sal ons maar een ander plan maak, en ons sal het maar doen, soos wat ons het op hierdie stadium moet doen. Maar ek sal nie regtig dat hier net vir die banke sit en kyk nie, ek is hier. Ek is hier, U is hier, die Here is met ons. Dis al wat ons nodig het. Halleluja. Kom ons kyk, frustrasie. Daar is soveel gevegte in ons lewens. Sekere gevegte is binnen ons en ander gevegte is fysische gevegte wat ons buiten vecht. En dit is baie makkeliker soms om die buiten gevegte uit te sorteer as die binnen gevegte. Daai gevegte wat binnen ons plaasvind, dit is soms daai gevegte wat ons moeg maak, wat ons moedeloos maak, wat wil hê dat ons sal moed opgee. En ons gaan vandag na so bietjie die buitengeveg kyk, maar meer fokus op daai binnengeveg. Kom ons sluit die oor, dan bid ons saam. Vader, wat 'n voorreg het ons om in U naam by mekaar te kom, maak nie saak waar ons is nie, of ons in die sitkamer by ons huis is, of ons aan tafel sit, om die eetkamer tafel, of ons in die bed lê, waar ook al ons is. U is daar, want U is lief vir ons en U wil by ons wees. U wil met ons wees. Daarom wil ek om dankie sê, punt nummer 1, dat ons steeds op hierdie manier ook die naam kan groot maak. Vir elkeen wat luister en kyk, Here, weet ek hulle die begeerte om aan te hou groei in hulle lewens. En ek weet dat elkeen van ons op een of ander stadium met frustrasie gekonfronteer word in ons lewens. Miskien is daar iemand wat nou luister, wat frustreerd is oor omstandighede en dinge, wil ek om bid in die naam van Jesus, dat U vrede sal bring, so dat hulle een oorwinning sal sien, en nie verloor verder sal ingaan nie. Ons dankie vir U liefde, dankie vir U genade, in Jesus naam. Amen, amen. Halleluja. Kom ons kyk. Heel eerstens, moet ons een voorbeeld, of wil ek graag nie, moet ons nie, wil ek een voorbeeld in die Bybel uithaal, en die meest bekende een van allemaal, wat die allemaal die story van sal ken, is seker Moses. Ons weet hoe Moses gebore is, en hoe hy uit die water uitgehaal is, en daar begin ons om al klaar, om het vroeg sien, dit is baie makkelijk om iets op te neem, om het te doen, dus sy het om net uit die water uitgehaal. Koningsdogter het om net uit die water uitgehaal, maar baie vinnig het sy agtergekom, groot maak is heeltemal iets anders, en sy het iemand gekry om haar te help, om hom groot te maak. Nou, dis al klaar een ding, die aksie is makkelijk, maar die opvolg en die aanhou, dis heeltemal iets anders. Dit is nie so makkelijk altyd nie, nou weet ons, hy het groot geword in die paleis, en baie dinge gaan voorbij, jy ken die hele verhaal van Moses, en dan kom hy op een stadium, en Moses verloor sy meer, of hy verloor kop, of hy verloor wat ook al jy dit vandag wil noem, hy dink nie wat hy doen nie, en hy slaan een man dood.
Die actie wat hij doen, die gevecht, die oorlog, was, als ik die Bijbel recht verstaan, sommer net 1, 2, 3 en is klaar. 1, 2, 3 en hy die man doodgeslaan. En dan gebeurt die gevecht aan Moses aan zijn binnenkant. Moses vlug voor 40 jaar lang. Voor 40 jaar lang zit Moses op die plek waar hij met die binnengevecht zit. Op die plek waar jij dan zit. 40 jaar terug, 50 jaar terug, het iets gebeurd en vandaag nog zit jij met die gevecht in je binnenste. Vandaag nog is jij gefrustreerd en raak jij te makkelijk en te vinnig gefrustreerd door dingen in je leven. Maar ik dank die Here dat God ons niet weggooit, nie. Nooit niet. God komt nog steeds en hy ontmoet met Moses. Wat is dan jouw binnenste wat jij hierdie gevecht mee het? Aan die buitenkant was het vinnig. Je hebt gezegd wat je wil, je hebt gedoen wat je wil, je hebt gemaakt zoals je wil. Maar nou zit daar gevecht hier aan die binnenkant. Nou zit daar. Ik wil amper sê, die rede hoekom jy wegkruip, die rede hoekom jy vlug, die rede hoekom jy so makkelijk wil moed opgee of frustreerd raak, dit sit nou hier binnen. En dan lees ons verder, toe Moses groter geword het, het God met hom ontmoet, ouder geword het, en God ontmoet met hom, en God sê vir hom 'n baie interessante ding. Ons lees het op een paar plekke in die Bijbel. God kom en hy sê vir Moses, ek wil hê, jy moet teruggaan, daar waar jy vandaan kom. Maar jy moet nie net teruggaan soen toe nie. Ek wil hê, jy moet vir Farao gaan sê, hy moet die mense laat gaan. So ek wil nie net hê, jy moet teruggaan soen toe. Ek stuur jou nie net sommer net terug soen toe nie. Ek wil hê, jy moet vir my iets gaan doen daar. Sien, die probleem is, hoe langer jy wegkruip in die omstandighede, en ek wil amper sê vlug van jou roeping, van jou doel, van mense, van alles, kan God jou ook nie gebruik soos wat hy jou wil gebruik nie, want God sê, ek het gedagtes aangaande jou. Daar is iets wat God wil hê, elke een van ons moet doen. Al is dit net om vir iemand te bemoedig, al is dit net om vir iemand dankie te sê, al is dit net vir iemand te sê, jy lyk mooi, daar is iets wat God wil hê, jy moet doen. Maar solank as wat jy wegkruip, gaan jy dit nie kan doen nie. God wou Moses op 'n bonatuurlike manier weer gebruik het. En hy ontmoet met Moses en hy sê, luister gou vir my, ek wil hê, jy moet teruggaan, en ek wil hê, jy moet vir Farao gaan sê, hy moet my mense laat gaan. Nou ons herinner onsself, Moses was obviously nou hierdie moordenaar gewees, en ons is baie vinnig om te sê, nee, ek dink nie die Here kan my gebruik nie. Ek dink nie vir my nie. Ek wil jou vandag kom herinner, Moses het iemand doodgeslaan. Moses het gesondig. Moses was 'n moordenaar. Dit gaan nie oor wat jy gedoen het nie. Dit gaan oor dit wat God vir jou beplan om te doen. Dis waaroor dit gaan. Die verskil is om op te hou en terug na God toe te draai. Hy sê, bekeer julle van julle verkeerde weë. Stop dit. Moenie aanhou sondig nie. Op een vers sê die Bybel, as die genade van God so groot is, dan kan ons maar aanhou sondig. En sê, nee, stellig nie. Nee, jy kan nie aanhou sondig nie. Jy kan nie net aanhou doen wat jy wil nie. Maar, daar's niks wat vir God te groot is nie. Dis die vijand en die duivel wat vir jou sê, God kan niks meer vir jou doen en God wil niks meer vir jou doen nie. Dis nie God nie. God het gedagtes vandag nog aangaande jou. Moet net nie soos Moses 40 jaar mors nie. Moenie verder 'n dag mors nie. Kom ons gaan verder. En dan lees ons, jy kan onthou voor ons daar kom, jy kan onthou hoe die volk die eerste keer toe Moses by hulle was, so gemoun het, en daar is nie water nie, en daar is nie kos nie, en raai wat, die tweede generasie was net dieselfde. Moses gaan kry die volk, en hy lei hulle uit, en sommer vinnig, maak hulle net soos hulle ouers gemaak het, en hulle begin moun oor alles, en wat kom ons lees,
Kom ons lees. Numeri 20. Numeri 20 vers 2 tot 12. Jy kan het mooi saam lees. Dan besef ons, dan gaan ons kyk dat hierdie generatie, die tweede generatie, die kinders, net soos hulle ouers gemaakt het, want ons kinders leer ons by die ouers, en by ons vriende, en by al die, dis by wie ons kinders moes leer. So kom ons lees, Numeri 20 vers 2 tot 12, en daar was geen water in die vergadering nie, toe het hulle teen Moses en Aaron saamgekom, alweer net soos hulle ouers, en die volk het met Moses getwis, en hulle het gespreek en gesê, ach, het ons toch maar gesterwe toe ons broers voor die aangezicht van die Heere gesterwe het. Vers 4, en waarom het julle die vergadering van die Heere? Hulle erken, dis die vergadering van die Heere, hulle is kinders van die Heere, nee? Waarom het julle die vergadering van die Heere in hierdie woestijn gebring? Dat ons en ons vee sou sterwe? En waarom het julle ons uit Egypte laat optrek, om in hierdie slechte plek gebring? Vinnig het hulle vergeet waar hulle was, vinnig het hulle vergeet wat die omstandighede daar was, nou klaar hulle en sê, hoe het julle ons nou hier ingebring? Hulle het vergeet dat allemaal voor hulle in elk geval gesterwe het, dat hulle slawe was, vinnig het hulle vergeet, maar hulle herken, hulle is kinders van die Here. Dit herken hulle. Hy gaan verder. Vers 5, en waarom het julle ons uit Egypte laat optrek om hierdie slechte plek gebring? Dit is geen plek van graan, of van vye, of van wingerdstokke, of van granate nie. Daar is ook geen water om te drink nie. Daarop gaan Moses en Aaron van die vergadering af weg, na die ingang van die tent, die tent van samenkomst, en hulle het op hulle aangesig geval, toe verskyn die heerlijkheid van die Here aan hulle. Moses en Aaron gaan, en hulle gaan tent toe, en hulle gaan bid. Hulle gaan praat met die rots, Jesus Christus, met God die Vader. Hy roep God aan. Mense, klaar, Moses het niks gedoen daar nie. Bybel sê, hy en Aaron het omgedraai, op hulle aangezichte gaan val in die tent, en God sy heerlijkheid het aan hulle verskyn. Hoor nou, vers 7, en die Here het met Moses gespreek en gesê, neem die staf en laat die vergadering bijeenkom, jy en jou broer Aaron, en spreek julle die rots aan voor hulle oor, dan sal hy water gee. So moet jy dan vir hulle water uit die rots laat vloei en die vergadering en hulle vee laat drink. Jy sal onthou die eerste keer moes hy die rots geslaan het en hier kom God en hy sê roep allemaal by mekaar en dan praat jy met die rots. Dan praat jy met die rots en hy sal water gee. Vers 9, toe neem Moses die staf voor die aangesig van die Here weg, soos hy hom beveel het. En Moses en Aaron het die vergadering voor die rots bijeen laat kom, en hy het vir hulle gesê, hoor toch, julle wederstreviges, moet ons vir julle water uit hierdie rots wat vloei? Hy het geweet het gaan gebeur, want God het het klaar gesê, maar het lyk vir my so al hier so asof Moses so bykie op homself probeer aandag soek het. Hy wou vir hulle probeer wys het, dat hy die een is. God het klaar gesê hy gaan. Al wat hy eindelijk kon sê is, God het vir my gesê, dis wat ek moet doen. Maar hoor, hy sê, wil julle, ek moet vir julle water in die rots laat vloei? Vers 11, daarop tel Moses sy hand op en hy slaan die rots 2 maal met die staf. En daar het baie water uitgekom, sodat die vergadering gedrink het en hulle vee. Vers 12, toe sê die Here vir Moses en Aaron, omdat julle in my nie geglo het om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie. Daarom sal hierdie vergadering, daarom sal julle hierdie vergadering nie in die land inbring wat ek aan julle gegee het nie. God antwoord precies soos wat ons al gesê het en sê, omdat julle my naam nie wil groot maak voor die volk nie. Ek het gesê, praat met die rots, en die volk sal weet,
En toe sê jy, moet ek vir julle water laat uitbring hier, en God kom en sê, omdat julle nie gemaakt het, omdat julle nie my naam geëer het nie, sal julle hierdie volk nie in die beloofde land invat nie. Vijf lesse, vijf punte, vijf redes van frustratie. Kom ons kyk. Die heel eerste ene, ons het laatste week die hele week gepraat oor verwachting. Nou hoor mooi, verwachting wat teleurstel, bring frustratie. As jy sekere verwachtinge in jou leven het, en die verwachtinge bring teleurstelling, dan word jy gefrustreerd. Dan bring dit frustratie. Heel eerste was die mense frustreer met die leier gewees, met Moses gewees, want hulle sê vir hom, hoekom het jy ons in die woestijn ingebring? Hoekom het jy ons uit Egypte gebring waar daar kos was en waar daar water was en ons vee kon drink en wat maak ons hier? En dan weet ons allemaal, die oomblik is allemaal dat amper so op jou begin pik, dan begin jy net so gefrustreerd raak, dan begin een frustratie in jou binnenste opbouw. Hulle het een verwachting gehad. Moses kom en sê, die Heere het gesê, ons moet uittrek. Nou as iemand vir my sê, die Heere sê so, dan glo ek, die Heere sal sorg. En ons het gelees, hulle het geglo, hulle is kinders van die Heere. So, hey man, die Heere moet ons nou alles vir hulle doen. Die Heere moet ons alles gee. Dit moet ons net goed gaan. Hoe kan het nou sleg gaan met ons? Daar was een verwachting gewees. En hy verwachting is teleurgestel en hulle het gefrustreerd geraak. En Moses na Aaron het met die Here gaan praat. En selfs, ek wil amper sê, met die frustratie in sy binneste, hy het wel die Here gaan aanroep. Maar net nadat die Here hom geantwoord het en gesê het wat hy moet doen, gaan doen hy in elk geval wat hy wil. Wow, wacht een bietjie. Doen een ek het nie ook nie. Die omstandighede in ons land, in ons dorp is by mekaar, en ons kom by die kerk by mekaar, ons roep is by eenkomst om allemaal saam te bid vir reen, of vir beskerming, en ons waai vla vir die boere, beskerm die, maar dan doen ons precies wat Moses doen, en ons gaan volg ons eie kop. Ek is jammer as ek vandag regheid met mense is, maar dis precies wat jy en ek doen, ons maak net soos Moses. Ons kom by kerke by mekaar en ons roep die aangezicht van die Here aan en die woord sê duidelik, as jylle bekeer van jylle verkeerde weer en my naam aanroep, dan sal ek jylle land uitred. En ons gaan en dan gaan doen ons precies die teenoorgestelde wat God gesê het ons moet doen. Hier is dan maar baie klomp Moses in hierdie land van ons nog. Roep die Here aan en die Here sê, doen dit. Maar ons doen het nie. Ons gaan nou sien wat veroorsaak dit. Hulle was gefrustreerd gewees, want hulle verwachting is teleurgestel. Moses moes met die mens en met die rots praat, maar hy besluit, ek sal maak soos wat ek wil, en hy praat met die mense en hy slaan die rots. Nou die interessante ding is, moenie mense probeer beïndruk of moenie mense jou verwachting maak nie. Maak God jou verwachting. Luister na God. Doen wat God wil hê jy moet doen. Nie wat die mense wil hê jy moet doen nie. Maak God jou verwachting deur te doen soos hy jou beveel het. Hoeveel keer in die Bybel staan daar, as jylle alles doen wat ek jylle beveel het, dan sal ek. As jylle alles doen wat ek, die Heere God, jylle beveel het om te doen, dan sal ek reën uit die hemel stuur, dan sal ek dit, dan sal ek daai, as jylle doen wat ek jylle beveel het, kom ons luister net mense, kom ons maak met ons ore oop en ons luister net, moet nie soos Moses wees nie. Die tweede punt, verandering bring soms frustratie. Nou om het nou vir jy makkelijk te maak, hier in ons land is die helfte van die straatname al verander. En ek weet, dit het vir baie mense groot frustratie gebring. As jy gewoond was om hier te ry, en nou skielik weet jy nou nie meer wat, of iemand sê vir jou, ry so en so en so, en draai jy rechts in die straat, en die straat is nou nie meer die straat nie. Dan verandering
bring frustratie. Maar ik wil vandaag vir jou sê, daar is dinge in jou leven wat moet verander. En nou wil ons daar teen skop en ons raak gefrustreerd, want dinge moet verander. Dinge moet verander. Hoor jy wat ek sê? Dinge moet verander. Dinge kan nie altyd dieselfde bly nie. Die eerste keer het moes Moses die rots slaan en daar het water uit gekom. Die tweede keer moes hy net met die rots gepraat het. En God sou nog steeds voorsien het. Alles en allemaal werk nie altyd op dieselfde manier nie. Vir jou wat meer as een kind het, jy sal weet, nie is een van hulle twee, kan jy op dieselfde manier groot maak altyd nie. Dinge verander. Gister was het nog so, vandag is het so. Daar gebeur dinge in ons leven wat verandering forceer. Maar maak God jou verwachting. Moet nie gefrustreerd raak nie, want frustratie gaan skade bring in jou leven. Jy gaan die doel mis, jy gaan die plan mis. Moet nie gefrustreerd raak as dinge verander nie. Raak rustig, laat kalmte in jou gemoed kom. Goed, God wil hê dat ons dageliks vir hom sal luister, sodat hy ons kan waarsku van veranderinge, sodat hy ons kan rigting gee, maar maak God jou verwagting. Derdens, jaloesie bring frustratie. Jaloesie bring frustratie. Ek wil jy net herinner, die klomp moun en hulle kerm en daar is nie water nie en ek weet nie wat ons gaan doen nie, en hier kom God, en hy sê vir Moses, maak so, en dan sal daar water wees, en ek dink Moses het seker gevoel, nou gee jy nog vir hulle wat hulle wil help. Hulle moun so, en hulle kla, en hulle sê my sleg, en hulle wil my doodmaak, en nou is jy nou aan hulle kant. So jy is nou teen my, allemaal is nou teen my. Jy gaan nou nog vir hulle gee wat hulle wil help. Ek dink Moses het met 'n bietjie van 'n jaloesie in sy binneste uitgestap, weer eens, nadat hy op sy aangesig geval het, nadat die Here gesê het, ek sal water gee, staan dit nog steeds in sy hart. En Moses kom en hy sê, hy roep die hele volk by mekaar en sê, wil julle hê ek moet vir julle water gee? Daai klink soos jaloesie, daai klink soos eie ek, daai klink soos hulle in Engels sê, me, myself and I. Ek wil hê, hulle moet my raak sien, so dat hulle nie meer kwaad vir my sal wees nie, so dat hulle my nie meer sal wil doodmaak nie. Daai klink soos my. Dink vir my baie soos Jona. God stuur Jona na Nineve toe, om die volk te gaan waarsteen, te gaan sê, moet nie so leven nie, maar dis nie wat Jona wil hê nie. Jona wil hê, die Here moet die hele lot van hulle doodmaak. Daarom vlug hy op aaneskip. Gelukkig het Jona nie 40 dae lang gevat nie. Toe die taai irriteer tref, toe die storm kom, toe sê hy, nou, ons moet nou uit, want ek gaan nog meer mense se lewens kos. Hier kom Moses en ek dink hy is jaloers. Hy is jaloers dat God nog steeds vir hulle gee wat hulle wil hê. God gee aan almal nie wat hulle verdien nie, maar uit genade alleen. Moses het vergeet wat God al alles vir hom gedoen het, nie omdat hy dit verdien nie, maar uit genade alleen. Godse genade is vir jou meer as genoeg, sê die Bybel. My genade is vir jou meer as genoeg. Vierdens, praat met die rots en voed die mense. Ek wil amper vir jy sê, die plaat is nou so op nommer 4. Hy begin nou warm word. Praat met die rots en voed die mense. Nie skel op die mense en voeter die rots nie. Ek wil jou vandag vra, hoe behandel jy jou vrou en jou kinders of jou man en jou kinders, wanneer jy frustratie in jou leven beleef? Roep jou ook by mekaar en skel hulle, soos Moses gesê het, sê hulle sleg, so dat jy kan beter voel,
En dan slaan jy goed, gooi goed, maak soos Moses, slaan die rots om het twee keer. Ek wil jou vandag vraag, praat jy nog met die rots Jesus Christus, zodat jy jou kinders, jou gezin wat God vir jou gegeet, kan voed. Want jy gaan hulle nie kan voed soos wat God wil hê jy moet, as jy nie na hom luister nie. Onthou, daar het nog steeds water uit die rots uitgekom, nadat Moses hom twee keer geslaan het. Maar het het nie gegaan soos God wil hê nie. Moenie jou frustratie op jou gesin uithaal nie. Gaan praat met die rots, gaan val op jou aangezig soos Moses, maar moenie soos Moses opstaan en in elk geval maak wat jy wil nie. Gaan praat met die rots, Jesus Christus, luister wat hy sê, en voed jou kinders, voed jou mense, voed die wat God aan jou gegee het. Bly naby aan die rots, moet het nie omdraai nie. Moet nie die mense skel en die rots slaan nie. Deel, hoe slaan ons die rots? Ons slaan die rots dier nooit met God te praat nie, dier om te ignoreer. Die rots is wat die water gee. Die woord kom en sê, hy wat van hierdie water drink, sal nooit weer dors het nie. Jesus Christus is die rots, die fondatie waarop ons moet bou, die vaste fondament. Praat met die rots, Jesus Christus, en voed jou gesin. Die laaste punt, die vijfde punt, onopgeloste frustratie gaan jou laat verloor. Hoor wat ek vandag vir jou sê, onopgeloste frustratie gaan jou dier te staan kom. Die mense en hulle diere het nog steeds van die water gedrink wat uit die rots uit gekom het, maar God het vir Moses gesê, jy sal hierdie volk nie inlei in die land wat ek aan julle gegee het nie. Jy sal nie hierdie volk in die land inlei wat ek vir jou gegee het nie. Sy frustratie, sy meer, sy jaloesie, sy eie ek, sy wat ook al, het om dier te staan gekom. Liewe man, liewe vrou, liewe kind, daar is dinge in jou lewe wat jou dier te staan gaan kom, as ons het nie laat staan nie. Praat met die rots Jesus Christus. Moenie jou frustratie op mense uithaal nie, want onopgeloste frustratie gaan jou dier te staan kom, gaan veroorsaak dat jy sekere dinge in jou lewe verloor, dinge wat God vir jou gegee het, dinge wat God jou beloof het. Hy sê, dit is die beloofde land. En ek wil vandag vir jou sê, terwyl ek afsluit, daar sekere dinge wat God vir jou beplan het, maar jy is besig om het in die water te gooi, jy is besig om het weg te gooi, omdat jy jou eie kop wil volg, omdat jy wil maak soos wat jy maak, jy bid elke dag, jy lees Bybel elke dag, jy gaan kerk toe elke Sondag, jy luister elke kerkdienst, maar jy maak net soos Moses, jy staan net op en jy verander niks en jy doen dinge soos jy dit wil doen. Die Heer het baie hard die week met my gepraat en ek het gesê, daar is sekere dinge in my lewe wat van vandag af gaan begin verander. God is nie 'n gewoonte nie. Hy is 'n pa wat jou wil beskerm, wat jou wil rigting gee, wat jou wil lei in die volle waarheid. Hy sê, hoe meer ons na hom kyk, hoe meer ons na Jesus kyk, wil hy ons moet verander van heerlikheid tot heerlikheid tot heerlikheid na die gestalte van Jesus Christus. Jesus wil hê dat jy elke dag sal verander, dat wanneer mense na jou kyk, hulle hom sal raak sien in jou. Maar ons is so gewoond aan wie ek is. Ek sal dinge doen soos ek dit wil doen. Pas op, God wil dalk vir jou sê, om dinge te doen soos hy wil hê, jy moet het doen, maar jy klaar besluit, ek sal het doen soos ek het wil doen,
As ek by die huis instap, sal ek so maak en ek sal so maak en ek sal dit sê en ek sal dit doen. Ek sal die rot somme twee keer slaan, nie net een keer hierdie keer nie. En God het vir jou gesê, praat met die rots en voed die mense. Ek ervaar dat die Here wil hê mense moet besef, die Here praat met mense in hierdie oomblik. Leer uit Moses se foute uit en praat met die rots, praat met Jesus Christus, sodat jy jou mense kan voed. Hy doen vandag nog wonders. Miskien is jy Jona wat binnen in 'n storm sit en dinge gaan moeilik en jy weet nie wat aangaan nie. Moenie wag tot jy aan die ander kant kom nie. Klim onmiddellik uit die boot uit. Klim nou uit daai boot uit. Klim uit in Jesus naam. Klim uit. As jy in die verkeerde verhouding is, as jy op die verkeerde plek in jou lewe is, in jou geestelike lewe, as jy in verkeerde omstandighede is, as jy met dwelms betrokke is, klim nou uit die boot uit. Moenie wag dat die boot aan die ander kant kom en sê ek sal die tweede skipie terugvat nie. Klim nou uit. God sal 'n vis stuur om jou te kom beskerm. Klim onmiddellik uit. Moenie 40 jaar soos Moses weggooi wat God jou wil gebruik om wonders te doen nie. Prys die Here, loof sy naam. Sorteer dit vandag uit. Hy sê, kom dat ons vandag die saak uitmaak. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Maar ons moet leer om te luister wat God sê. Praat met die rots en voed die mense. Daar's omstandighede in jou lewe en daar's sekere dinge in jou lewe wat besig is om jou teen die mure uit te dryf en jy weet nie wat aangaan nie. Die Here het jou oneindig lief, maak nie saak wat jy gedoen het nie. Moses was 'n moordenaar. God het nog steeds gesê, gaan na my volk toe, gaan na die koning toe en sê vir hom, hy moet my mense laat gaan. Die mense erken, hulle is kinders van God, hulle sê, hoekom het jy hierdie gemeenskap van God, van die Here, uit Egipte uitgebring om in hierdie gemors in te vat? Dinge lyk nie soos wat het moet lyk nie, maar ek wil jou vanmorgen mooi vra. Luister na die stem van die Here, gehoorsaam sy woord, moenie jy die grootste rebel wees. As jy rondom jou kyk en jy sien hoe dinge gaan en ons kom saam en ons bid en ons vra, Here, verander ons land, verander ons dorp, maar jou hart is verhard, sê die Here. My volk eer my met hulle lippe, maar hulle harte is ver van my af. Hulle het lank al besluit, dis hoe ons dit sal doen, ons sal nie verander nie. Pas op. God wil jou nog steeds gebruik. Bekeer julle van julle verkeerde weë. En laat toe dat God jou gebruik om sy werk te doen, sy wil te doen in jou lewe. Kom ons sluit die oë. Vader, ek kom na u toe in die naam van Jesus. Dankie vir hierdie kragtige woord, Here. Dankie dat ek kan weet, jy het hierdie woord op my hart gelê en ek het so branding gehad om dit te doen. Daarom bid ek in die naam van Jesus, dat daar mense sal wees wat gehoor sal gee vanmôre. Dat hulle sal luister na dit wat u wil hê ons moet doen. Dat hulle harte sal oopmaak. Dis tyd om te verander. Ek bid in die naam van Jesus, dat u met ons sal kom praat, Here. Die frustrasie sal uit ons lewe uitkom in die naam van Jesus. Maak ons harte en ons gedagtes sag en stil voor U, Here. Wanneer ons met U praat, wanneer ons die woord lees, dat ek het nie met my eie wille, my eie ek sal lees nie, maar dat ek sal toelaat dat die Gees met my praat, dat die woord van God my sal verander soos wat U wil hê, Here. Dankie dat U ons lief het, dankie dat U elkeen van ons nog wil gebruik, Here. Maak nie saak hoe dinge nou lyk nie, kind van God, weet, God het jou lief. Mag daar verandering in jou lewe kom,
met de opgewondenheid in jouw hart. In die naam van Jezus. Amen, amen. Als jij naar die uitzending gekyk het, en jij hebt nog nooit jouw hart en jouw leven vir die Here gegee nie, wil ek jou vanmorgen geleentheid gee, net daar waar jy is. As jy as man en vrou saam kyk, wil ek hier dat jou man of jou vrou sy hand sal vat, en dat jy jou leven vandag met hom sal regmaak. Ek vra nie vir jou in wat sy kerk is jy nie, ek vra jou, het jy Jesus Christus jou persoonlijke verlosser en saligmaker al gemaakt? So net daar waar jy is, wil ek hier dat jy oor sal sluit, en hierdie gebed achter my sal aanbid, en werkelijk dit jou hartse begeerte maak. Kom ons bid saam. Sê, Here Jesus, ek kom vandag na u toe. Ek besef vandag, ek is besig om my lewe weg te gooi. Ek is besig om weg te kruip soos Moses. Maar u het met Moses gepraat. Ek glo, u het ook met my gepraat. Ek wil vandag huis toe kom. Na my Vader huis toe. Here Jesus, vergewe my. Reinig my en maak my u kind. Ek nooi u in my lewe in. Verander my omstandighede en verander my. Ek wil wees waar u wil hê ek moet wees. Dankie dat ek vandag u kind kan wees. Dankie dat ek kan glo, u vergewe my en was my met u bloed. In Jesus naam. Amen, amen. As jy daai gebed gebid het, wil ek jou vra om 'n besluit te neem en te sê van vandag af verander dinge. Van vandag af, lees ons Bybel en ons bid saam. Al is dit een vers, al bid jy 30 sekondes. Van vandag af, verander dinge. Klim nou uit die boot uit, nou. Klim nou uit die boot uit. Kry vir jou Bybel, as jy nie een Bybel het, nie kontak my en ek stuur vir jou Bybel. Maar Bybel lees en bid. Laat toe dat God met jou praat, dat God jou verander. Moenie net die letter lees nie. Die letter alleen is dood, maar die Gees, die Heilige Gees, maak dit lewend. My gebed is dat jou lewe sal verander, dat jou gesin sal verander, dat almal wat in aanraking met jou kom sal verander, tot sy naam, sy verheerliking. Mag die Here jou seën. 10:00 vanoggend op Agapai Gemeente se Facebook blad, hulle het kom kuier in Koster, ons is so dankbaar dat hulle kom saam kuier het. Sie is meer as welkom om weer te kyk, daar is 'n paar getuienisse, woord word bedien, en ek en my pa sing vir jou spesiale lied ook daar. Dis Agapai Gemeente se Facebookblad, as ook Agapai op YouTube. Mag die Here u seën, mag hy sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Van vandag af verander dinge. Die Here seën u.